gesels die keer met 'n bekende op baie gebiede en dit is Erik Holm, eintlik 'n voormalige professor in entomologie. Erik, toe ek jou leer ken het, het ons mos saamgewerk aan daai program. Hoe verklaar jy dit? Onthou jy dit? Baie jare, 40 jaar was ek op die radio hoor. 40 jaar. Ongelooflik. Ja. Is dit hoe lang daai program kom? Of nee, wel nou baie langer dan. Ja, en sy voorgang is, nê. Waarom is hy allemaal blou? Uit ons natuur en al daai goed. Ja. Goed, Erik, jy het nou al 'n hele ruk gelede afgetree. En miskien is dit met jou ook so, jy weet, hou tree nie af nie. Jy tree op. En jy het jou self met baie dinge besig gehou. Ons gaan die keer gesels oor 'n baie interessante onderwerp waarmee jy jouself besig gehou het. Trouwens, daar het ook 'n boek verskyn oor die ossewa. Hoe het dit gebeur dat jy begin belangstel het in hierdie vervoermiddel, die ossewa? Jong, en eintlik so half by verstek het ek die laaste waarbouer geword. Want ek het sulke somerskole vir kinders hier gedoen. Waar ek die ou handwerke vir hulle geleer het, want die was my fascinerend, jy weet, ou maniere van smee, houtwerk doen, en my vrou het destyds nou pottebakkerij en weef en spin, alles het ons die kinders geleer. En toe gee om Felix laat te gaan, hy ou van die boer in sy roer. Ja. Hy sien toe wat ons hier doen, en hy gee toe vir ons 2 ossewa's, maar vervalle. En dis toe die ideale project vir die hele bende om aan te werk, ne? Want daar is al die ambagte eintlik daarin, van leerwerk tot beskilder, tot seile, hout, jy weet, smee, alles wat jy doen. En die waans het toe nou hier rondgestaan, en toe kom ek achter, maar die kinders slaap vreselik graag nie goed, want dis was nou 'n prachtige nessie. Ja. En toe het ek hier op my plek oord begin, die ossewa herberg, waar die ouens nou kan slaap, en dan toe sit ek nou 'n hele klomp van die waans, stuk of 6. En toe word ek waarmaker, want toe allemaal wat jy goed sien, wil toe hulle waar wat op die plaas dan ook herbou het. Ne? Ja. En museums het aan my toegekom, by die tyd het ek seker 150 waans herbou, net soveel perre waans en kapkarre en so aan. So ek het die hele waarmakerij hier begin, want dit is vir my verskrikkelijk mooi die goed. Hulle is, jy weet, die vakmanskap op hierdie goed is iets om regtig jou aan te vergaap. En hoe mooi hulle, en hoeveel moeite hulle gedoen het om die goed mooi te maak. Ja. En iets wat ons eigenlijk nie meer aan dink nie, dit is nog net functioneel. Ja. So dit is 'n baie mooi traditie, en is eigenlijk vir my staaks dat niemand nog 'n boek oor die goed geskryf het nie. Oor trek osse is daar nou al 2 boeke, mooi is, maar nie oor die waans nie. Ja. En vir 300 jaar was dit ons vervoermiddel, hele Afrika, osse waans. En ons is uniek, daar is nie nog 'n land in die wêreld wat hierdie langspanne osse en swaar waans gehad het nie, want ons nie treine gehad het. Ja. Al die oorseese reisigers wat hier was, Stanley, Livingston, Walberg, Burchell, noem het op. Hulle het allemaal met ons ossewaans gery, ne? Ja. Jy kon nie hierdie land ingaan sonder ossewaans nie. Ja. En met die vreselike afstande daarby, ne? So ons het daar iets om verskriklik trots op te wees. Hierdie ingenieurswonderwerk nommer 1, maar ook alles wat daarmee saamgaan, die hantering van die osse, hierdie spanne van tot 24 osse, wat jy met die stem moes beheer, ne? Jy kon nie met luisels ry nie. Wat daarna gebeur het, is dat dit uiteindelik deel van ons woordeskat geword. Want die boer en die handelaar en die myner en almal het met ossewaans gewerk. Ja. Goed, laat ons 'n bietjie oor die boek gesels by wyse van 'n klomp van die afbeeldings wat jy vir ons gestuur het uit die boek. So laat ons soontoe gaan. Goed, hier is nou die boek wat ek geskryf het, is 'n huislike koffietafelboek, amper 400 bladsye vol kleur. En sommer waar jy hom kan bestel as jy hom soek. En hy is in die opsig uniek. Ek het dit die ossewa en sy spore genoem,
om een baie goeie rede. Net een klein deel gaan eindelijk oor die ossewa self. Oor die waarmakerij en die geschiedenis en die osse en so aan. Dan een klomp gaan hoofstukke oor die cultuur waar die ossewa vir ons nagelaat het. Oor die eerste hoofstukke gaan oor die waarmakerij self. Nou, hier sien jy een mens nou die twee basisse waans, en links in zwart en wit en met al die onderdele benaam is een kakebeenwaan. Dit is die oudste waans. Hulle is hier vanaf van Riebeek tot so rukkie na die groot trek het hulle gebouw. Met ander woorde so 200 jaar. So tot so 1860. Toe ontwikkel hulle uit hom een baie sterker waan en die twee links is nou hierdie bokwaans, wat ook ossewaans is. Nou, dit maak mense door mekaar. Kakebeenwaans is ossewa, maar hierdie ander twee is een baie sterker wa, maar ook een ossewa, ook osse wat hom getrek het. Kakebeenwaans, so 10-12 osse, hierdie bokwaans tot 24. Dit is geweldige spanne. Dan begin jy sukkel met draaien, he. Ja. Al op passe. Gaan hy ons in naderhand hulle self aftrek van die pad af. Ja. So, hierdie is die twee, en dan, soos een mens links kan sien, die bokwa, kon jy kry met een vol tent, met een half tent, soos die een halpie prentjie, of met geen tent, en dan is het een kalwa. En hy was vooral ontwerp vir transportry. Want transportryerij was toe hier van 1860 af kritisch, van die kus af, ne? Groot vragte, vir die myne, vir al die ontwikkeling binnenland. So, hier sien ons nou die ontplofte beeld van een bokwa met al sy onderdele en al sy toebehore wat nodig is om die ding te ry. En hierdie bokwaans is gebouw by hulle 10,000. Daar was voor die Anglo-Boereoorlog al oor die 100,000 op ons paaie. Ja. Nou, sonder die in die dorpe en op die plaas, net die transport was oor die 100,000. So, hulle het hele woude uitgeroei, die Amatolla woud, om die hout te kry vir hierdie geweldige sterk waans. En daar was fabrieke wat een wa een dag uitgedraai het, 30 jaar. So, dit was een groot bedrijf, ne? Dit was die grootste vervaardigingsbedrijf in Suid-Afrika vir 300 jaar. Nou goed, met die waarbouwerij is betrokken natuurlijk eerstens houtwerk. En die fabrieke het dit natuurlijk alles naderhand met machine gedoen. Maar vroeger het die waarbouwer nou al die onderdele self gemaakt. En ons pioniers kon nog een waar eindelijk in die veld bouw. Soos hierdie prachtige skilderij van Via Koetser. Waar hulle nou wys hoe die ouens nou wiele bouw in die veld. Nee. En dan is daar een klomp uister aan een wa. Nou, by een bokwa is die aste van uister. Die kakebeenwa het nog houtaste. Die uister is uit Engeland ingevoer. En die uister aste. Daar sien een mens nou een fabriek in Engeland. En daar was een hele klomp fabrieke rondom Birmingham, wat net vir die ZAR en die Kaap, aste gemaakt het vir bokwaans, want sulke dik aste het niemand anders in die wereld wou hê nie, ne? Hulle het hierdie 3 duim dik aste van staal bestel van hulle, en daar is van hierdie fabrieke daar gewees, en so baie dat hulle die een distrik die Transvaal Works genoem het daar in Birmingham, want soveel aste het hulle hier naartoe ingevoer. Ja, ja. En daar sien jy Smit daarboe in sy werkswinkel. Dit is ook een van die laaste kunstgrofsmede in Suid-Afrika, goeie vriend van my. Ja. En onder sien die mens nou so as, want die datum en alles en die ouse naam is daar aangestempel, help ons geweldig, want dit is al plek waar jy kan vaststel hoe oud die was is. Hulle is gaan van so 1880 af daarom. Ja. Tot 1945 het hulle die goed gemaakt. Ne? Jy kan het nie glo nie. Dan was een hele kunst nog, die beskildering. Die goed was verskrikkelijk mooi gemaakt. Men sien nou hier voorbeelde. En elke waarmaker het sy eie patrone gehad, sy eie skilders en so meer. En baie keer, baie traditioneel geblei by een patroon.
selfs skerfwerk op die hout, ne? Soos op die kus. Ja. En kyk die mooi smeerwerk op die stroppe en skarniere. Ja. En hierdie beskildering is dan met olieverf gedoen wat nie baie lank gehou het nie, nou moes wel dit weer doen, want die ding loop ons nou in die wind en die weer. Ja. So, baie raar om nog een water te kry met sy oerbeskildering op. Ja. En baie moeilik om dit te restaureer, want jy moet dit vryhand doen, anders te lyk het nie oorspronklik nie. Ja. En jy moet die patrone reg kry. So, ek het gelukkig dogters en vriendinne van hulle, wat hierdie ding kan doen, wat hierdie beskildering nog kan doen. Wel, is asemrowend mooi. Of weer kan doen, dis mooi die goed, ne? Dan het jy nodig verskriklik baie riemwerk op 'n wa. Want die stroppe wat om jou osse se nek gaan, wat die juke vashou, die trek tou, vroeger was het 'n riem, nie 'n ketting nie. Daai links kan jy sien die gebreide riem. In die middel wys jy hoe jy 'n rou riem brei. Daar's ook min ouens wat dit nog kan doen. Om daai rieme sag te maak, is daar en daar se werk, waar jy hulle so opwen met die klip hieronder, en laat afwoer, en dan uiteindelik daaruit nou vleg, jou stroppe, en jou trekrieme, en ja. Jou osrieme, en jou halterrieme, en al die dinge. As een mens nou, dan het ek 'n paar hoofstukke oor die geskiedenis, en ek het dit in twee gedeel om een baie goeie rede. Die een is die kakebeenwasse geskiedenis, want die gaan, soos ons nou daar links sien, hoofsakelik die groot drama was die groot trek, ne? Maar onthou, voor die groot trek, vir 200 jaar, was die waans al waarmee die mense gepioneer het. Ja. En Stanley, Livingston, noem maar op, hulle het allemaal met die waans getrek, kakebeenwa. Maar hy was bietjie lig, hy kon so ton, miskien ton en half laai, ne? Want soos een mens kan sien op die prentjie, die hele wa hang tussen die wiele. Maar as jy nou rechts kyk, dan het jy 'n bokwa. En sy groot geskiedenis is eintlik eerstens die Dorslandtrek, toe was hy al bokwas in 1880. Maar dan die Anglo-Boereoorlog, selfs die Eerste Wêreldoorlog, het waans 'n verskriklik belangrike rol gespeel. Ja. Ongelukkig so, want in daai tyd het ons omtrent 3/4 van ons waans verloor. Want die boere en Engelse het die ander se waans afgebrand, ne? En om hulle transport te belemmer. Ja. So, en die Engelse het baie gou geleer, hulle waantjies val uit mekaar hier so by ons. Die paai is te rof en die terrein is te rof. En dan het hulle ons waans gekonfiskeer. Maar nou sien jy hulle op die prentjie, daai is vir my 'n baie snaakse prentjie. Kom uit die Engelse koerant tydskrif. Dan sien jy die Engelse staan maar daar rond, hulle het miskien so 'n bietjie stoot. Ja. Maar die ou wat die wa dryf, is Hanskakie, ne? Want hulle kon nie daai wa bedryf nie. Ja, dit is dan paar hoofstukke in die boek, moet uiteraard van die saak oor die geskiedenis gaan. Die wa, laars, al die dinge. Ne? Dan die volgende, is die kwestie van die osse. Dit is ook vreeslik interessant. Want die osse wat hulle gebruik het, was in die begin natuurlik, die Ngunis, ne? Van die swart mense, want hulle het nou nie osse van Holland afgebring nie. En die kompanie wou nie vir die ouens perre stuur nie, die perre was te duur. So hulle het gou geleer by die Ngunis om nou maar die Nguni beeste te leer, want hulle was ook baie leerbaar. Ja. En ek was seker, hulle is meer leerbaar en stem gehoorsaam as wat die Europese rasse is, want die het nooit die behoefte gehad het. Is dit 'n mythe dus dat dit Afrikaner beeste per se was? Ja, die Afrikaner beeste is maar net Ngunis wat hulle bietjie geselekteer het oor. Ja. En dan het hulle so bietjie ander goed bygeteel, maar ja. dit is oor die 90% Nguni. Die diagram hier links onder is nou die inspanposisies. Nou by waar praat jy van hot en hard, ja. As links en rechts. By een skip praat jy van bakboord en stuurboord. Jy praat nooit van een linker os of een linker ding op een waanie. Ja. En die hot achter en haar achter is dan die twee sterkste osse en die twee gewilligstes.
Hulle moet ook die wa alleen kan sleep. Hulle moet so sterk wees. En dan het jy jou voor ons, hulle moet nou weer slim wees. As jy hier van agter af skree, gaan hot, dan moet hierdie osse gaan, sonder touleier. As jy goeie voor ons het, dan kan jy hulle hier van agter af stuur, ne? Ja. Met net om vir hulle te sê waar hulle moet gaan. En die hele span luister na jou. As jy een leeg lê, roep jy sy naam. Hulle ken allemaal hulle naam. Ja, ongelooflik. Ja. As daar dan nou meer osse in die span is, hoe werk dit dan? Is daar meer as hier, ja, wat is hier? Op 6, op 8, op 10, op 12, op, so ga jy aan, ne? Ja. Maar jy sien, daar is nie een ongelijke getal nie, want dit is ons altyd een paar, ne? Okay. Daar is hot en een haar op 6, hot en een haar op 8, so, ne? Ja. Ja, die het elke waardrijver natuurlijk baie goed geken, en sy osse het hulle positie geken, en hulle dan maats gemaak ook, die wat saamtrek, want hulle moet anders te maak met mekaar seer. So hulle dan saam gewy, is eintlik ongelooflik die sosiale verbande wat ontstaan het, ne? Ja. En hulle het hulle baas geken en sy stem, ne? Een klompie jaar terug het ek begin belangstel hierin, toe Pieter Pieters die formidabele Potberg story van hom vertel het, wat die voor ons wat Potberg was, of ek weet nie of hy die... Maar was achter, wat so gewillig was, dat sy geraamte nog geroer het. Ne? Ja. Ja, dit is een kostelike story. Goed, dan, volgende in die boek, gaan ek nou oor na die kultuur, en nou kom ons nader, na waar ek eintlik specifiek nou oor wil praat. Eerstens was daar natuurlijk die wa as symbool. Dit het te begin, hier was so omtrent 1900 eers. Voor die tyd was het net een nutsartikel. Maar kyk wat jy weet allemaal, die wa as symbool gehad. Die ANC, Kusato, ne? Jy kan het nie dink nie. Want die tyd was het nog nie een wit symbool. Nie. Dit was een werk symbool. Ne? Ja. Rhodesia die tyd het ook een wa aan sy wapen gehad. En dit was Engelse, ne? So dit was nog glad nie een Afrikaner ding nie. Maar hy het natuurlijk toe in die Afrikaner tyd hier, in die 40er jare en so, toe het die Afrikaner nou redig die ding opgeraap as Afrikaner symbool. En dan sien jy hom nou alles van die ossewa brandwort tot die voortrekkers en op ons munte en seels en monumente en noem het op. Nee, kyk, daar is die voortrekker monument. Natuurlijk met die inwijding van die monument en die gedenktrek, en dan nou dink, wat sy rol het die wa gespeeld. Hy het heeltemal Afrikaner symbool geword. Maar eintlik net vir daai tyd. Dit is een beetje amper jammer, want voorheen was het een Suid-Afrikaner symbool van pionierswese, ne? En harde werk en sukses. So die wa is baie ouer as net die Afrikaner symbool. Excuse, Erik, ek het altyd gedoog dat daar die op die ANC Kosatu, wat jy nou sê, die ossewa wiel is, dat dit eerder gedui het op die mynskagse. Ek het ook so gedink, maar as jy lees op hulle webwerf, dan erken hulle, dit is een wa wiel. Ne? My wel. En onthou, 1912, was daar nog nie eintlik hierdie headgear soveel nie, ne? Ja. En as jy kyk hoe die ouens daai wiel rol van Kusato, hulle sit skouer aan die wiel. Ja. En dis nie 'n mynskagwiel wat hy rol. Ja, dankie. Nee, dit is werklik waar wiele. Ja. En ek dink hulle is nou spyt daaroor, maar is eintlik histories baie mooi, ne? Ja. So, maar dan wil ek spesifiek en dan die kinders, ne? Die kleiossies en die modelwaantjies wat jy nog in baie voorhuise kry. Daar is ook een hele hoofstukkie wat ek daar oor het. En die rympies en die reisels en die goed vir kinders wat oor die ossewa gaan. Maar nou wil ek net een paar spreekwoorde nog uitlig, want ek meen die goed is so kostbaar. So ek het die spreekwoorde een bietjie by mekaar gegooi as het ware thema's. Die wat nou net oor die wa gaan. Ek lees net soms so vinnig 'n paar. En dan kyk julle of julle nog onthou wat die goed beteken. Voor op die wa wees.
Waar deur die drif trek. Deur die drif wees. Krakende waans loop die langste. Dis nou ouens soos ek, wat lyk of jy moet omval, en dan hou hy nog 'n hele ruk, ne. Dan hierdie ek meneer en jy meneer, en wie is dit wat die waar moet smeer? Die waar smeer was 'n vieslike vuilwerk. Want dit was zwart Stockholm tera onder in die modder en alles. En dit is die Afrikaans vir die Amerikaanse old chiefs, no Indians. Ne? Ja. Ek meneer, jy meneer, wie is het wat die waag gaan smeer? Ja. As niemand die vuilwerk wil doen nie. Dan remskoen wees natuurlijk en een teerputs wees, al die goed is baie bekend. Briek aandraai, by die briek bly. Dit beteken jy is een baie versigtige ou, jy bly hier by die briek, ne? Ja. Al rij jy op die handen. Sy briek is los, beteken natuurlijk, hy is nie lekker. Ja. en dan hy draai die briek, is ook interessante een, beteken hy is eindelijk laaste in sy klas, dan sê hy draai die briek, want hy is heel achter die waarde. En dan sonder disselboom wees, of disselboom breek, iemand teen die disselboom gooi, is een interessante een, want as een achter ons te sterk is, dan druk hy die disselboom oor en dan gooi die ander os teen die disselboom. Eindelijk gooi die disselboom teen die acht ander os, ne? Maar iemand raak teen die disselboom gegooi as hy nie kan tred hou nie, met sy portiers nie. Droe skamel ry is ook vir my mooi een. Skamel is die ding wat die voorwiele op krink. Nou, allemaal smeer altyd die wiele, want hulle sluit mos nie. Maar jy moet die skamel ook smeer, maar, want hy beweeg ook nie. En as jy hom nie smeer nie, dan mag hy tweet, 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 soos een deur, nie, wat nie geolie is. En iemand wat droe skamel ry, is hy wat baie suinig is. Hy wil nie die bietjie grease uitgeef vir sy skamel nie. Nie. Ja. So, want nie die goed is kostelik beskrywend. Maar dan die volgende, is een hele klomp spreekwoorde oor die wiele. Nou die prentjie daar so, wys die story van losbandig wees. Nou ons associeer het lang al nie meer met die wiel nie, jy sê net iemand is losbandig, ne? Hy is laf en onverantwoordelik. Maar kyk wat gebeur as een wiel losbandig is, dan val die band af en die hele wiel breek. In flarde, ne? So daar kom een groot gemors as jy losbandig is. Onderrecht sien jy dan ook hoe mens wiele kort met in die vuur, maak hulle rooi warm en trek hulle oor en blus hulle dan, om nie losbandig te wees nie. Ne? Ach, en dan is dat baie anders. Skouer aan die wiel sit, hier links sien jy hoe groot so achterwiel kan wees. Jy kan hom letterlik rol door skouer aan die wiel te sit. Dan het jy baie lekker hefkracht. En jy een ou kan een waar rondstoot as hy skouer aan die wiel sit. Dan jas aan die wiel vast draai, iemand een speek in die wiel steek, jou speek een roer, een speek los he, of een kraak in die naaf he, beteken natuurlijk ook nie al jou varkies op hok he, nie, of al jou osse op kraal he, nie. Goed, dan kom ons kyk na trekgoed, die goed wat jy nou nodig het op die wa, soos die jukke en die skye, en die stroppe en so aan, daar is nou vreselik baie, want die ouens het die osse nogal gesien as een versinningbeelding van die lewe self. So, jou juk neerle beteken, as jy aftreen, en dan, of vast in die juk loop, so jy is een pligsgetrouwe mens. Juk afgooi beteken die teenoorgestelde, jy wil nie werk nie. Jou juk dra is geduld, ne? Dat men, jy het geduld. Juk opneem is die verantwoordelikheid oorneem. Alles gaan oor die juk. En die selde juk trek, beteken jy is een goeie spanmaat. Goed dan, die rieme en swepe, wil ek ook iets oor sê, dan daar is ook baie spreekwoorde. Daar is een ou wat tou opgooi daar bijvoorbeeld, en oor die tou trap. Maar dan is daar ook iemand sy riem afsny. Dit beteken jy maak het vir hom onmoontlik. Jy bevoeter hom, ne? Rieme stuif loop, rou riem wees, is natuurlijk as jy onbeskaafd is, riempie van die ou vel, dit is aarkie na sy vaarkie, dan kom jy natuurlijk by die sweepse rieme, die voorslag wees, iemand onder die sweep kry,
Hy ken die klap van die zweep, dit beteken hy is al goed ingewerk. Osse is kostelike, want osse het die ouens natuurlik baie lief voor gewees. En hulle het hulle nou gesien as jy nou daar op die waarheid en jy kyk nou na die verskillende geaardhede en die gesukkel van die osse, dan raak jy filosofies, ne? So baie van hierdie goed wat spreekwoorde kom direk van osse af. Partij is nogal enigmatisch. Jonge osse inspan weet niemand wat het is nie. As jy daar bo rechts kyk, hy is nou bezig met jonge osse inspan. Daai goed, bulk, iets verskrikkelijk. Ne? En jonge osse inspan is natuurlijk opgooi. Ne? En dit klink nogal baie so. Dan, in jou spore trap is ook een interessante eer. Dit is beteken, jy loop die reguit pad. Ne? En as jy nou rondkarren, dan trap jy nie in jou spore. Onklaar trap is nou miskien die teenoorgestelde dan die waarvoor die osse span natuurlijk daai is vanselfsprekend jy is achterste voor uit die staanspoor is ook iets wat die mense nie besef kom van die osse af nie want die staanspoor is die spoor waar die osse staan voor jy wegtrek dit ja. Is nogal interessant om dit so te sien want hulle staan en hulle staanspore, ne? So uit die staanspoor beteken reg van die begin af. Sterk soos een os die goed is, legendarisch sterk geweest, vir al die achterosse. Baie sterker as enige perd. Volgende gaan ek dan bietjie oor die trekpad praat, en daar is nou spreekwoorde, soos jou turf sit. Nou, jou turf sit nie met as jy te voet of te perd is nie, Dit is specifiek oor waans, wat in die turf verskrikkelijk vastgesit het. Want het pak aan die wiele en dan sleep die wiele teen die waan, dan staan die waan. Op die trekpad wees, beteken jy is een ou jong nooi, baie min mense besef dit nou, op jou laaste skof wees, verstaan ons nog, so oud soos die Kaapse waarpad, vir my mooi een, kyk daai spore in die klip, linksboe, wat so diep uitgerei is, in een bergpas in die Kaap, ne. Dit is eisterwiele van waans, wat om amper soos een treinspoor uitgevreet het, in die graniet. Dit is nou so net een voorbeeld van wat ek in die boek alles kon by mekaar dra aan kultuurskatte, wat vir my net so belangrik as die waans self is. Nee Erik, ek wil net sê baie dankie. Ek sit hier in my bek hang oop. Ek het vroeger in toe ons voorbereid het vir die program, het iemand gesê, wat sê van Erik Holm? Toe sê hy, man, unieke nalatenskap. Unieke man, unieke nalatenskap. En hierdie, moet ek vir jou sê, het ek niks van geweet nie. Hierdie, dit is alles so logies. En dit is kostbaar, kostbaar, kostbaar. Ek is so blij ons kon met jou praat. En ek hoop ons kan by jou kom keier. Baie dankie.